Welkom mama by die volgende klip wat ek vir julle hierso het. Ek het julle beloof gaan daai Sputnik koop. Ek het dit gekoop en ek wil julle wys hoe dit lyk. Koop julle geniet die klip. As julle doen, julle weet wat om doen. Thumbs up. Check julle. Enjoy.